Hoofstuk 37 Die geslaande rots Die stroom lewende water wat Israel in die woestijn verkoek het, het eers uit die geslaande rots by Horeb gevloei. Gedurende hulle omswerwing in die woestijn, oorals waar daar gebrek was, is hulle deur 'n wonderwerk van Gods genade van water voorsien. Die water het echter nie voortdurend van Horeb afgevloei nie. Oorals op hulle reise waar daar behoefte was aan water, het dit uit die rotskloofe by hulle laar uitgestroom. Dit was Christus wat die verkokende stroom deur die krag van sy woord vir Israel laat vloei het. Hulle het gedrink uit 'n geestelike rots wat gevolg het, en die rots was Christus. 1 Korintiërs 10 vers 4 Hy was die bron van sowel hulle tydelike as hulle geestelike seëninge. Christus, die ware rots, was in al hulle omswerwinge by hulle. Hulle het geen dors gehad nie. In die woestyn het hy hulle gelei. Hy het water uit die rots vir hulle laat stroom en die rots geklowe, sodat die waters weggevloei het. Dit het geloop deur die dorplekke, 'n rivier. Jesaja 48 vers 21 en Psalm 105 vers 41. Die geslaande rots was 'n beeld van Christus en deur hierdie sinnebeeld word die kosbaarste waarhede verkondig. Soos die lewegewende waters uit die geslaande rots gevloei het, so vloei die stroom van verlossing vir 'n verlore geslag uit Christus wat deur God geslaan terwille van ons oortredinge deurboor en terwille van ons ongeregtighede verbrysel is. Jesaja 53 vers 4 en 5 Soos die rots eenmaal geslaan is, so moes Christus eenmaal geoffer word om die sondes van baie weg te neem. Hebreërs 9 vers 28 Ons heiland sou nie 'n tweede keer geoffer word nie. En vir diegene wat die seëninge van sy genade soek, is dit net nodig om in die naam van Jesus te vra, om die begeertes van die hart in 'n berouvolle gebed uit te stort. Sulke gebede herinner die Here van die leerskare aan die wonde van Jesus, en dan vloei die lewegewende bloed opnuut daaruit, soos dit deur die uitstroming van die lewende water vir Israel uitgebeeld is. Nadat die Israeliete hulle in Kanaan gevestig het, het hulle die uitstroming van die water uit die rots met groot vreugde betoon gevier. In Christus se tyd het hierdie fees 'n baie indrukwekkende seremonie geword. Dit het tydens die Huttefees plaasgevind, wanneer die volk uit alle dele van die land in Jerusalem vergader het. Op elk van die 7 dae van die fees het die priesters vergesel van musiek en die leviete koor, uitgegaan om met 'n goue vat uit die fontein van Siloam water te skep. Hulle is deur 'n skare van aanbidders gevolg, en soveel van hulle as wat by die stroom kon kom, het daaruit gedrink onder die sing van die vreugdesang. Julle sal water skep met vreugde uit die fonteine van Heil. Jesaja 12 vers 3 Daarna is die water wat die priesters geskep het onder basuin geklank en met plegtige sing van die woorde Ons voete staan in jou poorte, o Jerusalem, Psalm 122 vers 2, na die tempel gedra. Daar is die water onder die sing van lofliedere op die brandofferaltaar uitgegiet en die skare het saam met die musiekinstrumente en die swaar luidende trompette as koor gesing. Die heiland het van hierdie simboliese diens gebruik gemaak om die gedagtes van die volk te vestig op die seëninge wat hy aan hulle kom bring het. Op die laaste dag, die groot dag van die fees, het sy stem deur die tempelhowe geklink. As iemand dors het, laat hom na my toe kom en drink. Hy wat in my glo, soos die skrif sê, strome van lewende water sal uit sy binneste vloei. En dit, sê Johannes,
het hy gesê van die gees wat die sou ontvang wat in hom glo. Johannes 7 vers 37 tot 39. Die verkwikkende water wat uit 'n dorre land opwel en die woestyn laat blom en verder uitvloei om lewe te gee aan diegene wat van die dors omkom, is 'n simbool van die genade wat net Christus kan gee en wat soos lewende water is wat die siel reinig, verkoek en versterk. Hy in wie Christus woon, het 'n nimmer feilende fontein van genade en krag in hom. Christus vervrolik die lewe en verlig die pad van almal wat hom waarlik soek. Indien sy liefde in die hart ontvang word, sal dit goeie werke tot die ewige lewe voortbring. En dit seën nie net die siel waarin dit ontspring nie, maar die lewende stroom sal in God vrugtige woorde en dade uitvloei, om die dorstiges rondom hulle te verkoop. In sy gesprek met die vrou van Samaria by Jakob se put, het Christus van dieselfde beeld gebruik gemaak. Elkeen wat drink van die water wat ek hom sal gee, sal in ewigheid nooit dors kry nie. Maar die water wat ek hom sal gee, sal in hom word 'n fontein van water wat opspring tot in die ewige lewe. Johannes 4 vers 14. In Christus smel die twee simbole saam. Hy is die rots, hy is die lewende water. Dieselfde skone en beeldende simbole kom oral in die Bybel voor. Honderde jare voor die koms van Christus het Moses na hom verwys as die steenrots van Israël se heil. Deuteronomium 32 vers 15. Die psalmdigter het van hom gesing as my verlosser, die rots van my sterkte, rots wat vir my te hoog is, rots om in te woon, die rots van my hart, die rots van my toevlug. In Dawid se sang word sy genade geskilder as koel waters waar rus is, te midde van groen weivelde, waar langs die hemelse herders sy kudde lei. Dan sê hy weer, U laat hulle drink uit die stroom van U genietinge, want by U is die fontein van die lewe. Psalm 19 vers 15, 62 vers 8, 61 vers 3, 71 vers 3, 73 vers 26, 94 vers 22, 23 vers 2, 36 vers 9 en 10. En die wyse man sê, 'n stroom wat bruis is 'n fontein van wysheid. Spreuke 18 vers 4. Jeremia sien Christus as die fontein van lewende water, Jeremia 2 vers 13, en Zacharia beskou hom as 'n geopende fontein, teen sonde en onreinheid, Zacharia 13 vers 1. Jesaja beskryf hom as 'n ewige rots en die skaduwee van 'n swaar rots in 'n land wat versmag, Jesaja 26 vers 4 en 32 vers 2. Hy teken die kosbare belofte op en roep die stroom wat vir Israël gevloei het helder voor die gees. Die ellendiges en behoeftiges soek water, maar daar is nie. Hulle tong verdroog van dors. Ek, die Here, sal hulle verhoor. Ek, die God van Israël, sal hulle nie verlaat nie. Ek sal water giet op die dorsland en strome op die droë grond. In die woestyn breek waters uit en strome in die wildernis. Jesaja 41 vers 17, 44 vers 3 en 35 vers 6. Daar is die uitnodiging. O almal wat dors het, kom na die waters. Jesaja 55 vers 1. En in die laaste bladsye van die Heilige Woord weer klink hierdie uitnodiging. Die rivier van die water van die lewe, helder soos kristal,
stroom uit die troon van God en van die lam uit. En die genadige uitnodiging klink deur die eeuwe. Laat hom wat wil die water van die lewe neem, verniet. Openbaring 22 vers 17. Kort voordat die Hebreërs by Kades aangekom het, het die lewende stroom wat deur al die jare by hulle laar uit die rots gestroom het, opgedroog. Die Here wou sy volk weer toets. Hy wou vaststel of hulle in sy voorsienigheid sou vertrou en of hulle die ongeloof van hulle vader sou nadoen. Hulle was nou binne sig van die heuwels van Kanaan. Hulle sou net 'n paar dae verder trek om die grense van die beloofde land te bereik. Hulle was 'n kort afstand van Edom, wat aan die nakomelinge van Esau behoort het, en die aangewese pad na Kanaan het daardeur gegaan. Moses het die bevel gekry, draai noordwaarts weg, en gee aan die volk bevel en sê, julle gaan trek deur die grondgebied van julle broers, die kinders van Esau wat in Seir woon, en hulle sal vir julle vrees. Voedsel moet julle van hulle vir geld koop, dat julle kan eet. Julle moet ook water van hulle vir geld koop, dat julle kan drink. Deuteronomium 2 vers 3 tot 6. Hierdie bevele moes genoeg gewees het om aan hulle te verduidelik waarom hulle waterbron opgedroog het. Hulle het op die punt gestaan om deur 'n waterryke, vrugbare land te trek, op 'n reguit pad na Kanaan. God het hulle beloof dat hulle sonder hindernis teen Edom sou trek, en hulle sou ook die geleentheid hê om kos en water genoeg vir die hele vergadering te koop. Hulle moes hulle dus verheug het oor die opdroog van die waterbron, omdat dit 'n teken was dat hulle omswervinge in die woestyn verby was. As hulle nie deur ongeloof verblind was nie, sou hulle dit begryp het. Maar wat vir hulle 'n bewys van die vervulling van God's belofte moes gewees het, is in 'n geleentheid vir twyfel en kla verander. Die volk het skynbaar alle hoop verloor dat God hulle in besit van Kanaan sou bring, en hulle het om die seëninge van die woestyn geskreeu. Voordat God hulle toegelaat het om in Kanaan in te gaan, moes hulle bewys dat hulle sy beloftes glo. Die water het opgehou voordat hulle Edom bereik het. Hier was vir hulle 'n geleentheid om 'n kort rukkie op geloof, liewer as op gesig, te wandel. Maar die eerste beproeving het dieselfde weerspannige, ondankbare gees verwek as die wat hulle vaders aan die dag gelê het. Sodra die gejammer om water in die laar gehoor is, het hulle die hand vergeet wat so baie jare lank in hulle behoeftes voorsien het, en pleks dat hulle God om hulp vra, kla hulle teen hom en roep in hulle wanhoop uit, ach, het ons toch maar gesterwe toe ons broers voor die aangesig van die Here gesterf het. Numeri 20 vers 1 tot 13. Met ander woorde, hulle het gewens dat hulle onder die groep was wat tydens Koragse opstand gesterf het. Hulle het teen Moses en Aaron gekla. Waarom het julle die vergadering van die Here in hierdie woestyn gebring, dat ons en ons vee daar sou sterwe? En waarom het julle ons uit Egipte laat optrek, om ons in hierdie slegte plek te bring? Dit is geen plek van graan, of van vye, of van wingerdstokke, of van granate nie. Ook is daar geen water om te drink nie. Die leiers het na die ingang van die tabernakel gegaan en op hulle aangesigte neergeval. Weer het die heerlikheid van die Here verskyn en Moses het die bevel ontvang. Neem die staf en laat die vergadering bijeenkom, jy en jou broer Aaron, en spreek julle die rots aan voor hulle oë. Dan sal hy sy water gee. So moet jy dan vir hulle water uit die rots laat vloei. Die twee broers het voor die vergadering uitgeloop, Moses met die staf van die Here in sy hand.
Hulle was nou bejaarde manne. Hulle het Israëls opstandigheid en hardnekkigheid lank verdra. Maar nou, uiteindelik, het selfs Moses' geduld opgeraak. Hoor toch julle wederstreviges, het hy uitgeroep. Moet ons vir julle water uit hierdie rots laat vloei? En pleks dat Moses die rots aanspreek, soos God beveel het, slaan hy dit twee keer met die staf. Daar het 'n oorvloed van water uitgestort om die vergadering te versadig. Maar 'n groot sonde is begaan. Moses het ongeduldig gepraat. Sy woorde het eerder van menslike drif getuig as van heilige verontwaardiging, omdat God onteer was. Hy het gesê, hoor toch julle wederstreviges. Die beskuldiging was waar, maar selfs die waarheid moet nie met drif of ongeduld gespreek word nie. Toe God Moses beveel het om Israël weens hulle opstandigheid te bestraf, was die woorde vir hom pynlik en vir hulle was dit moeilik om dit aan te hoor. Nogtans het God hom die krag gegee om die boodskap af te lewer, maar toe hy dit op hom neem om hulle te beskuldig, het hy die gees van God bedroef en dan die volk net kwaad berokken. Sy gebrek aan geduld en selfbeheersing was duidelik. Sodoende het hy aan die volk rede gegee om te twyfel of hy voorheen onder leiding van God gehandel het en dus om hulle eie sondes goed te praat. Sowel Moses as hulle het God mishaag. Hulle het gesê dat sy optrede uit die staanspoor laakbaar was. Nou het hulle die voorwendsel gevind waarna hulle gesoek het, om al die bestraffinge wat God deur sy dienste gestuur het, te verwerp. Moses het ongeloof in God aan die dag gelê. Moet ons water laat vloei? Het hy gevra, asof die Here nie sy belofte sou nakom nie. Die Heere het aan die twee broers gesê, julle het in my nie geglo om my voor die oë van die kinders van Israël te heilig nie. Toe die water opdroog, is hulle eie geloof in die vervulling van die beloftes deur die klagtes en opstand van die volk verswak. Die eerste geslag is weens hulle ongeloof gevonnis om in die woestyn om te kom. Nogtans het dieselfde gees in hulle kinders voorgekom. Sou hulle nou ook nie die belofte verkry nie? Moses en Aaron was moeg en mismoedig en het geen poging aangewend om die strominge van die volk se gevoel te keer nie. As hulle self onwankelbare geloof in God aan die dag gelê het, kon hulle die saak miskien op so 'n wyse voorgedra het, dat dit die volk in staat kon gestel het om die toets te deurstaan. Deur dadelik en beslis op te tree en hulle gesag as amptenare uit te oefen, kon hulle die klagtes miskien teëgewerk het. Dit was hulle plig om alles in hulle vermoë te doen om 'n beter toedrag van sake te bewerkstellig, voordat hulle God gevra het om die werk vir hulle te doen. Het hulle die klagtes te Kades onmiddellik beteel, kon hulle 'n geweldige nasleep van kwaad afgewend het. Deur sy onbesonne daad het Moses die les wat God wou leer, sy krag ontneem. Die rots wat 'n simbool was van Christus, was reeds een keer geslaan, soos Christus een keer geoffer sou word. Die tweede keer was dit net nodig om tot die rots te spreek, soos ons net in die naam van Jesus die seëninge hoef te vra. Deur die rots die tweede keer te slaan, het hulle die betekenis van die pragtige sinnebeeld van Christus vernietig. Boonop het Moses en Aaron hulle krag toegeëien, wat aan God alleen behoort. Die noodsaaklikheid vir goddelike tussentrede het dit 'n baie plegtige geleentheid gemaak, en die leiers van Israël moes dit gebruik het, om die volk te leer om God te eerbiedig en om hulle geloof in sy krag en goedheid te versterk. Toe hulle toornig vra, moet ons vir julle water uit hierdie rots laat vloei,
het hulle in die plek van God gestel, asof hulle, met menslike swakhede en drifte, self die krag gehad het. Omdat die aanhoudende gekla en opstandigheid van die volk om afgemat het, het Moses sy almagtige helper uit die oog verloor, en sonder die goddelike hulp het hy sy levensverhaal met die vertoning van menslike swakheid geskend. Die man wat tot aan die einde van sy werk rein, standvastig en onselfsugtig kon gewees het, is op die einde oorwin. Hy het God in die teenwoordigheid van die vergadering onteer in 'n tyd toe hy hom moes vergroot en opgehef het. Hierdie keer het God geen oordeel uitgespreek oor diegene wie se goddelose gedrag Moses en Aaron se toorn verwek het nie. Hy het die leiers self bestraf. Hulle, wat as die verteenwoordigers van God gestaan het, het hom nie vereer nie. Moses en Aaron het beledig gevoel en die feit uit die oog verloor dat die volk nie teen hulle gekla het nie, maar teen God. Dit was omdat hulle op hulle self gelet en hulle self bejammer het, dat hulle onbewus sonde gedoen en nagelaat het om die volk attent te maak op hulle groot sonde teenoor God. 'n Griewende en diep vernederende vonnis is onmiddellik uitgespreek. Toe sê die Here vir Moses en na Aaron, omdat julle in my nie geglo het om my voor die oë van die kinders van Israel te heilig nie, daarom sal julle hierdie vergadering nie in die land inbring wat ek aan hulle gegee het nie. Hulle moes saam met die opstandige Israel sterf, voordat die vergadering deur die Jordaan trek. As Moses en Aaron 'n groot dink van hulle self gekoester, of ondanks goddelike waarskuwing en bestraffing 'n opstandige gees aan die dag gelê het, sou hulle sonde veel groter gewees het. Maar hulle kon nie van opsetlike of moedswillige sonde beskuldig word nie. Hulle is deur 'n skielike versoeking oorval en hulle het dadelik van harte daaroor berou gehad. Die Here het hulle berou aanvaar, maar weens die kwaad wat die sonde onder die volk kon verrig, kon hy dit nie ongestraf laat nie. Moses het sy vonnis nie vir die volk geheim gehou nie, maar hy het hulle vertel dat aangesien hy nagelaat het om die heerlikheid aan God te gee, hy hulle nie in die beloofde land kon inlei nie. Hy het hulle beveel om ag te gee op die groot straf wat hom opgelê is en om dan na te dink oor hoe God hulle klagtes moet beskou wanneer hulle 'n blote mens die skuld gee vir die besoekinge wat hulle deur hulle sondes op hulle self gebring het. Hy het hulle vertel hoe hy gepleit het dat God die vonnis moes versag, maar dat hy geweier het. Hy het gesê, die Here het toornig op my geword om julle ontwil en my nie verhoor nie. Deuteronomium 3 vers 26. Elke keer wanneer hulle moeilikhede of beproewinge ondervind het, was die Israeliete gereed om Moses daarvan te beskuldig dat hy hulle uit Egipte uitgelei het, asof God daar geen aandeel aan gehad het nie. Oorals op hulle reise wanneer hulle oor die moeilikhede van die weg gekla en teen hulle leiers gemor het, het Moses aan hulle gesê, julle klagtes is teen God. Dis nie ek nie, maar God wat julle verlossing bewerkstellig het. Maar sy ongeduldige woorde by die rots, moet ons vir julle water uit hierdie rots laat loop, het op herkenning van die beskuldiging neergekom en dit sou die volk in hulle ongeloof versterk en hulle klagtes regverdig. Die Here sou daardie indruk vir ewig uit hulle gedagtes verban deur Moses te belet om in die beloofde land in te gaan. Hier was 'n onmiskenbare bewys van die feit dat hulle leier nie Moses was nie, maar wel die magtige engel van wie die Here gesê het, kyk, ek stuur 'n engel voor jou uit om jou op die pad te bewaar en om jou na die plek te bring wat ek gereed gemaak het.
Neem jou in ag vir hom en luister na sy stem, want my naam is in hom. Exodus 23 vers 20 en 21. Moses het gesê, die Heere het toornig op my geword om julle ontwil. Die oë van die ganse Israel was op Moses gevestig en sy sonde het God in 'n slegte lig gestel, aangesien hy hom as leier van sy volk gekies het. Die hele vergadering het van die oortreding geweet. En as die Heere die saak deur die vingers gesien het, kon die indruk wel ontstaan dat ongeloof en ongeduld onder tergende omstandighede in manne van hoë gesag vergeeflik is. Maar toe daar bekend gemaak is dat Moses en Aaron weens daardie een sonde nie toegelaat is om Kanaan binne te gaan nie, het die volk geweet dat daar by God geen aanneming van die persoon is nie, dat hy die oortreder sekerlik sal straf. Israëlse geskiedenis moes tot lering en waarskuwing van na volgende geslagte te boek gestel word. Deur al die eeuwe daarna moes mense erken dat die God van die hemel 'n onpartydige regeerder is en sonde onder geen omstandighede regverdig nie. Daar is min mense wat besef hoe verskriklik sondig die sonde werklik is. Mense stel hulle gerus dat God te genadig is om die oortreder te straf. Maar die Bybelse geskiedenis leer ons dat die goedheid en liefde van God hom noodsaak om sonde as 'n kwaad te behandel, as iets wat noodlottig is vir die vrede en geluk van die heelal. Nie eens Moses se onskendbaarheid en getrouheid kon die straf van sy sonde afweer nie. God het die volk groter oortredings as dit vergewe, maar hy kon sonde in die leiers nie behandel soos sonde in diegene wat gelei word nie. Hy het Moses hoër as enige ander mens op aarde vereer. Hy het sy heerlikheid aan hom geopenbaar en deur hom sy insettinge aan Israel oorgedra. Die feit dat Moses sulke groot lig en kennis geniet het, het sy sonde des te groter gemaak. Getrouheid in die verlede sal vir geen sondige daad versoen nie. Hoe groter die lig en die voorregte wat aan 'n mens toegestaan word, hoe groter is sy verantwoordelikheid, hoeveel erger sy versuim en hoe swaarder sy straf. Moses was nie aan 'n groot misdaad skuldig soos mense dit sou beskou nie. Dit was 'n alledaagse voorval. Die psalmdigter sê dat hy onverskillig gepraat het met sy lippe. Psalm 106 vers 33. Vir die mens kom dit miskien as 'n geringe saakie voor, maar as God hierdie sonde in sy getrouste en mees geëerde diensnag so swaar besoek het, sal hy dit in niemand anders verskoon nie. Die gees van selfverheffing, die neiging om ons broeders te berispe, mishaal God. Diegene wat hulle hierdie ewels veroorloof, stel die werk van God in twyfel en gee aan die ongelowiges 'n verskoning vir hulle ongeloof. Hoe belangriker 'n mens se amp en hoe groter sy invloed, hoe noodsaakliker is dit dat hy geduld en nederigheid moet aankweek. As die kinders van God, vir al die wat verantwoordelike poste beklee, hulle laat oorhaal om hulle die heerlikheid van God toe te eien, verheug die Satan hom. Hy het 'n oorwinning behaal. Dis hoe hy gesondig het. Daarmee slaag hy die beste om ander tot ondergang te bring. Om ons teen sy planne te waarsku, het God ons in sy woord so baie lesse gegee, om ons te leer hoe gevaarlik selfverheffing is. Daar's geen drang in ons natuur, geen verstandelike vermoë of begeerte van die hart, wat nie elke oomblik onder die beheersing van die gees van God moet wees nie. Daar's geen seën wat God aan die mens gee, of beproeving wat hy toelaat om op hom te kom nie, of die Satan kan en sal dit uitbuit
om die siel te versoek, te teister en te vernietig, as ons om net die geringste geleentheid gee. Hoe groot mense geestelike lig dis ook mag wees, hoeveel goddelike guns en seëninge hy ook al geniet, behoort hy dis altyd ootmoedig met sy God te wandel en gelowig te smeek dat God elke gedagte moet lei en elke drang moet beheers. Almal wat voorgee om godvrugtig te wees, staan onder die heiligste verpligting om hulle gees te bewaak en om strenge selfbeheersing onder die grootste ergernis toe te pas. Die laste wat op Moses gelê is, was baie groot. Min mense sal ooit so swaar beproef word soos hy. Nogtans is dit nie as verskoning vir sy sonde toegelaat nie. God het vir sy volk ruim voorsiening gemaak, en as hulle op sy kragte staat maak, sal hulle nooit deur omstandighede oorrompel word nie. Die kwaaiste versoeking kan nie as verskoning vir ons sonde aangebied word nie. Al word die siel ook aan watter druk onderwerp, sonde is ons eie daad. Nog die aarde, nog die hel, het die mag om iemand te dwing om sonde te doen. Die Satan val ons aan waar ons swak is, maar ons hoef nie die neerlaag te lei nie. Al is die aanval ook hoe straf of onverwags. God het vir ons hulp voorsien en in sy krag kan ons oorwin.